Op hierdie week se episode van Buiten Buskruit kom Rian Menadi saam met my jag net aanderkant Beaufort Wes, diep in die berge en diep in die sneeu. Die wind waai en ons jag lekker. Rian trek 'n swart wildebees plat en ek kry ook 'n kans op 'n skoot. Ons ry 4x4 en maak dit vir onsself lekker. Jy weet, daai vreesbevange lekker. En ons bibber van die koue in 'n ou huisie deur diep in die berg. Ons maak swarmas in die rivier loop. Buiten Buskruit. Ek is Antas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n Mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatse. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Die winterkaroo se vetjie is uitgebraai. Vure knetter as die sneeu en wind om jagtergeselsies draai. Badsoek lê weggesteek tussen die Nieveldberge, waar die klowe van verlatenheid ons in die bergkamp verswelg. Dit is winter in die Bo-Karoo en ons het gekom om lood sy lêplek op die blad van 'n wildebees te laat kry. Ek weet al 'n hele rukkie van Buiten Buskruit en ek dink ek het tot 'n mate gesit en wag vir hierdie oproep om te kom. En Antas gee my 'n likeie en sê, "Hoorie, wil jy saam gaan Karoo toe?" En ek is dadelik in, want dit is natuurlik op my bucket list om te gaan doen. Ek en Rian van die lang pad, al die pad van die Transvaal af tot naby Beaufort Wes, waar die plaas Badsoek ons begroet, weggesteek tussen die Nieveldberge van die Bo-Karoo. Ons is in die middel van nêrens. Tussen die klowe en berge, dis pragtig hier. Die Karoo bossies staan kniehoog en daar's 'n gesegde in die Karoo wat sê jy leef nooit hoër as jou bossies nie. Ons slaap in die weggesteekte berghutte in 'n kloof. Hier's geen krag nie. Ook werk ons maar met 'n donkie vir warm water. Ons het nes geskop binne in die kombuis by die kaggel, want hierdie keer het dit kom sneeu. Daar's ook 2 ander chalets waar jagters kan gaan bly op Badsoek, waar jy natuurlik nie 4x4 nodig het om by uit te kom nie. Natuurlik kan jy ook in die hoofplaashuis bly. Hierdie is 'n familievriendelike plaas waar jy jou kinders en familie heen kan bring. Lekker jag en die mooi van die Karoo kom geniet. Met vriendelike Afrikaanse gidse en natuurlik Iwa wat altyd vol glimlag en lag vir jou wag as jy terugkom van die jag af. Maar die inryslag besef ons hierso is godsverlatenheid 'n ware woord. Mooi maatie, baie welkom. Ons is nou hier by 'n plaas van die naam van Badsoek, net buitekant Beaufort Wes. En ek het hier hiernatoe gebring baie spesifiek vir 'n paar redes. Nommer 1, dis van die mooiste berge, die Nieveldberge wat ons omring hierso. Dis koud, daar gaan heel waarskynlik sneeu val en ons gaan blerrie ver skiet. Ek sien baie uit. Ek moet sê, ons het afgekom met daai pas. Dit was ongelooflik mooi. Toe ons hier afkom, toe besef ek regtig, die Karoo het regtig sy eie pragt aan hom, wat die mense op 'n ander plek kan sien nie. Dis 'n bekoring, né? Ja, dis fantasties. Nou, ons vriendin Iwa het ons genooi en sy het vir ons bokke geskenk wat ons natuurlik vir helpjag kan skenk waar ons 8000 kinders 'n dag kos gee. Nou, Iwa het vir my gesê, die huis is nou die 8ste generasie wat hulle bly hierso. En oorspronklik was hierdie 'n tronk gewees. En die bekende pasbouer Byns by die pas waar ons nou net afgery het, het die bandiete van hierdie tronk gebruik om die pas te bou. Nou, daar's 'n storie en 'n legende van 'n man wat goud gesteel het wat hier in die tronk was. Maar voordat hulle hom gevang het, het hy sy goud weggesteek ergens hier in die Nieveldberge. En die vermoede is dat dit op Badsoek was. Ek gaan nie meer jag môre nie, ek gaan daai goud gaan soek. Goud aan die einde van 'n reënboog, maar broer, die laaste ding wat ek jou nie van vertel het nie is ons gaan nou 'n pad ry met die 4x4's wat skrikwekkend is. Luister, ek hoor die manne van voetspore was al hierso. So, hoe is jou sene wees met sulke dinge? If I must go, I must go. So nee, ek gaan dit geniet definitief. Ek dink dit gaan lekker wees. Kom ons kyk hoe gaan dit. Die pad na die bergkamp toe is wat ek nou sal noem nie vir sissies nie. Hier het jy 'n 4-trek voertuig nodig met 4x4, low range en 'n diflok. Ons ry van die lodge af na ons kamp toe en ek vra vir Adam, waar moet ons op? En hy wys vir my so in die verte in teen die koppie uit. En ek dink net by myself, daar's nie 'n manier wat ons al bo gaan uitkom nie. Ek en Adam ry uit teen hierdie bult
Ons kyk reg in die son in. Dis verskriklik moeilik om te sien. Ek kan nie links of regs kyk nie. Rian help my gelukkig aan die linkerkant om my wiel in die spoor te hou. Daar's draad gespan oor die pad wat keer dat die klippe met die wieltol nie oralsheen vlieg nie. Halfpad op met die 4x4 roete sien ons 'n trop wildebeeste. Ons besluit om bietjie van nader te gaan bekyk. So ons stuur die drone op. En dit maak die mooiste prentjies hier op Watsoek. Ons kom uiteindelik bo uit, maar die manne en ek myself was heel aan die bewe. Dit was adrenalien op sy heel beste. Ons is daarop, maar ook maar net. Ek moet sê, dit is die stylste pad wat ek in my hele lewe met my bakkie gery het. Hierso voel ek werklik klein en nietig. Sover as jy die oë kan kyk, sien jy die mooiste Karoo wat jy aan kan dink. En? Nee, my vriend. Nee, daai was bietjie wild vir my gewees. Hoor, ja, nee, verseker. Hoor, is die ou voortjie het gemaak tot hier bo? Ek het my twyfelinge gehad, maar well done. Well done, daai was regtig baie goed. Ek het jou daarom so 'n bietjie geguide van my kant af ook. Ja, ek is baie bly, want jy kan nie sien nie, die son was direk in ons oë en ons ry in die hemel. Ja, dit het daarom so gevoel. Sjoe, ek moet sê my hart klop ook nou lekker. Maar was kyk great. hierso, kyk wat gaan hier agter jou aan. Nee, dit is ongelooflik. My ouma, daar loop die N1 se lorries. En hier is ons nou op Watsoek in die Nieuwveldberge. Nee, dit is ongelooflik mooi, regtig. Rian is 'n ervare skut. Hy jag al van kleins af, maar ek het vir hom 'n verrassingkie ingepak. Ons gaan vandag skietkompetisie hou. Die vinnigste teentyd, en hierdie gaan nie maklik wees nie. Die wind waai van die linkerkant af. Die slag het ek 'n 9mm handwapen in, 'n CZPO7. Ons het 'n DM4 223 AR en natuurlik ou betroubare self, die 300 Win Mag Mauser. Eerste ding wat ons doen toe ons hier aankom, is 'n skietkompetisie. Ek ken glad nie sy wapens nie, ek het nie idee wat om te verwag nie. Kom ons kyk wat Rian Benadi hier kan maak. Jy weet op skool deesdae kry jy 'n sertifikaat vir bywoning. Nee, ek het nie dit geweet nie. Ja, jy hoef nie goed te wen nie, jy kry net baie deelgeneem en so. Participation medals. Ja, ons werk nie so hierso nie. Daar is definitief 'n wenner en 'n verloorder. En wat ons gaan doen vandag, my vriend, ek het dit vir ons probeer lekker maak, want ons is in Suid-Afrika, so ek kon al my speelgoed saambring. Ek het gedink, kom ons hou 'n klein kompetisietjie. Eerstens, die 9mm gaan jy kry 3 patrone of 3 skote, maar 2 magasyne. So een gaan 2, een gaan 1 patroon hê. Okay, so en ek kan kies in watter volgorde ja, ek het. solank daar 'n magasynverandering is in die 9mm se skote. Dan gaan jy, as die buzzer af is, begin jy laai. Jy gaan oor en het ons 3 botteltjies wat ons gaan skiet, vol water. Yes. Kom terug, dan gaan ons met die AR, jy gaan laai ook 3 patrone. Daar's 3 plaatjies. 2 is bitter klein soos jy kan sien en 1 is daarom 'n ordentlike teiking, maar hy is op 274 meter van hier af en die wind stoot, soos u sien. Ons is nie seker hoe ons hom gaan tref uit die skouer uit nie, maar ons sal seker maar uitfigure, hè. Nou die Mauser dink ek gaan bietjie makliker wees want ons het hom op dooieris. Jy het 2 skote op lemoene daarbo op hoeveel het jy hom Ek het gery? hulle gerange 147, so 150. Okay, 150. Ja. My vriend sien nie kans. Ek kan nie wag nie. Ek is bietjie bang want ek het jou gesien skiet. Nou praat jy twak. My matie, jy's eerste, jy's die gas so. Alright, Baie lekker. sterkte. Ek sit my hande op my kop, want dis blykbaar hoe 'n mens so 'n kompetisie begin. En Adam, in 'n grapperige by, sê vir my, wag 'n bietjie, go. Okay, meneer Benadi, wag 'n bietjie, go! Ek laai so vinnig as wat ek kan. Ek sit een van die magasyne in my sak en een van die magasyne in die 9mm en ek hardloop na die lyn toe waar ek moet skiet. Die eerste skoot is ver bo-oor. Tweede skoot tref ek 'n bottel, trek die magasyn uit, gooi hom op die vloer, span die wapen. Derde skoot weer bo-oor. Hoor hom. Hardloop na die tafel toe. Veilig. Laai. Ek is nou al klaar bekommerd want ek het nie idee wat om te doen nie. Nou laai ek gou die magasyn. Sit die magasyn in vir die 223, laai hom en hy wil nie skiet nie. En ek laai hom weer en daar gaan die skoot af en ek tref die gang. Die tweede skoot mis ek en die verskoot tref ek weer.
Nou kyk, great, ek het daar so ten minste 2 punte gemaak op daai geweer, so ek is dankbaar daarvoor. Nou hardloop ek net vir tyd. Ek hardloop na die 300 toe en ek tel die patrone op. Laai hulle gou in die magasyn, haal oor, lê aan. Bo oor met my eerste skoot. Tweede skoot ook bo oor. Ek en Win Max kom met mekaar. Ek het 3 punte in 1 minuut en 55 sekondes. Ek het nie idee hoe Adam skiet nie, so ek weet nie of ek groot in die moeilikheid is nie. Nou is dit my beurt. Alraai meneer Tas, is 'n voorreg. Go! Adam begin en hy sukkel. En natuurlik sal die senuwees bietjie pla. En dit het. Een skoot na die ander mis. Hier en daar ietsie raak. Ek is bitter opgewonde want ek kan sien maybe staan ek 'n kans. Hy sukkel ook met die 2-2-3, soos wat ek gesukkel het. Adam skiet een van die botteltjies raak met die 9 mm. Hy kry niks van die gongs met die 2-2-3 uit die face uit nie. En nou is ek voor en hy hardloop na die 300 toe. Hy skiet. Sy eerste skoot is mis. Ek besef op die laaste skoot, Rian is actually voor, maar al wat my gatvel nou gaan red, is tyd. En dit was toe ook so. En met sy tweede skoot, ontplof hy lemoen in my moedsak, want nou weet ek, hy mag dalk vinniger as ek gewees het. Nou is ons gelyk, maar gelyk op is soos om jou sussie te soen, dit werk nie vir ons nie. Ons gaan weer probeer. Here we go. Go! Okay, tweede keer slow, smooth. Kom aan, Rian, kom aan. Oor. Nou al van my lemoene af. Boy. En go. Ek het hierdie skietkompetisie ook maar net gewen. Rian was so waar 'n goeie teenstander gewees. En hier oorhandig ons vir hom een van die pragtige SSG sakke. Ek en Rian het besluit om 'n swarma te gaan maak ergens in 'n rivierloop hier op die pragtige plaas Batsoek. My ou vriend, dis 'n groot voorreg dat jy saam met my kom jag het. En ons is by een van die mooiste plekke in die wêreld, net buitekant Beaufort Wes, op 'n plaas met die naam van Batsoek. Het jy ooit gejag in die Karoo? Nee, hier is my eerste keer, vriend. En as ek nou hier kyk na hierdie rivier, dan lyk dit vir my so 'n bietjie soos 'n Batsoek hierdie hoor. Ja, is omtrent nee. Dis fantasties, rarig. Thanks, Adam. Is 'n plesier, man. Cheers, baie dankie almal. Cheers. Nou luister, ek dink ons moet nou ietsie maak om te eet en ek het vroeër op die internet het ons gekyk na 'n resep van ouens wat 'n shawarma maak in die ou Turkse tradisie van hoe hulle dit doen. Nou ons het nie alles hier natuurlik wat 'n mens nodig het nie, maar ons kan bietjie planne maak soos 'n jou eie shawarma stok bou. Dit klink vir my lekker. Ek sien ons het 'n groot stuk steak hierso. Hoorie, ek weet nie of daai steak gaan pas op hierdie shawarma nie, om eerlik te wees hoor. Maar ons maak planne met dit. Okay. Ons gaan hom sny. So, okay, lekker. Kan ek jou maar in die werk steek? Ja, sê my wat ek moet maak, my vriend. Okay. Eerstens, ek dink jy moet vir ons die brooddeeg aan mekaar maak terwyl ek gou hierdie groot stuk steak. So 'n bietjie kerf. Ja. Ek wil 'n bietjie lou warm water hier kry.
Jy sê 'n halwe koppie, nê? Halwe koppie my ou maat, lou warm water en is natuurlik bruismeel wat ons gebruik en 'n bietjie sout vir geur en dan gaan jy nou die deegie wat jy aanmaak so klein bietjie laat rus voordat ons verder 'n meel by gaan sit. Hy moet net so 'n bietjie rys en vrede en liefde kry. Sê gou vir my ou maat. Jy het 'n fantastiese musiekloopbaan begin. Ek meen jou albums is op al wat 'n treffersparade is en al die dinge. Maar ek het jou hierso nie noodwendig die hele tyd om oor musiek te gesels nie. Hoekom is jy hier? Hoekom hou jy van jag? Weet jy, hoe het jy begin? Dit was die ding wat my seker die maklikste uit die bed uit gekry het van solank as wat ek kan onthou. Ja. Letterlik, dit was vir my 'n ding van ek het nie nodig gehad om vir my alarm te stel as ek weet ek gaan jag die volgende oggend nie. Ja. Ek dink is maar net waar ek groot geword. Ek het groot geword in Limpopo, so ons ken Bosveld jag. Ja. So hierdie is vir my so 'n bietjie anderste. Ek neem aan 'n mens skiet so 'n bietjie verder hier, so jy weet as wat 'n mens gewoonlik doen daar in die Bosveld. Maar ek weet nie, dit was vir my net nog altyd iets wat na my hart gelê het. Ek wou nog altyd jag. En ek sê altyd as ek nie 'n musikant was nie, het ek nie 'n PH geword. Ja. Ek sien jy spook nou hier met die kwartel eiertjies. Het jy al een geëet? Nee, ek het nog nooit nie. Gee 'n bietjie daar vir ons net aan dat ek net vir jou ook een. Op die jag Whitemans haal my broer. Cheers. Wow. Is jy bad nie, nee? Ek het gedog ek gaan stuk hou. Jy is definitief so 'n sanderigheidjie wat jy tussen my tande gaan, maar Dis die dop. Dis die dop. Okay, terwyl jy daar doenig is, gaan ek so lank hierdie vleis begin hier op die stok ryg. Ons laai daarso. Ja. Lekker. Nou, luister, ek het al baie gaste gehad op Buitenbuskruit en baie talentvolle mense, baie rugby spelers en al die dinge. Maar jy het 'n ander talent wat jy nou vir my van vertel het op ons rit, 1000 km rit hierheen. Jou talent wat jy het as jagter is juis eintlik 'n boogjagter. Ja, ek het groot geword met gewere natuurlik, maar vir my was daar was vir my iets spesiaal daaraan om 'n dier te skiet met 'n boog. Ek dink dit tot 'n groot mate baie keer dan sit 'n mens nou in 'n hide. En dit kan natuurlik gesien word as so 'n bietjie onregverdig want hy dier moet inkom so toe een of ander tyd om water te drink. Maar vir enigiemand wat nog nooit boog gejag het nie, jy weet nie hoe ongeduldig 'n mens kan raak in so 'n hide nie. Nee, verseker. So daar's definitief iets wat daarvoor tel, maar vir my die groter deel daarvan is actually om 'n bietjie te walk and stalk. Ja. Right. Jy kan die res van die meel daarby voeg. Ek dink hierdie is amper genoeg, gaan ons hom op die vuur sit. Lekker, ek kan nie wag om te proe daai nie. Dit gaan lekker smaak. Luister, daai lyk bitter mooi op die vuur. Ek vermoed ek sal actually my vleis so braai van nou af hoor. Hoorie, dis regtig. Mense moet dit doen by die huis. Braai dit. En dankie vir jou broodjie. Ons het nou nie 'n roller hier in die Bosveld. Ek voel ek het daai brood mooi onder die knie gekry. Jy het hom onder die knie gekry. Nou, okay, hier gaan ons. Ons check hoe lyk hy. As hy nie werk nie, is dit jou skuld. Ek het niks hiermee uit te maak. Ek hoor jy is besig om 'n bietjie van 'n meer oordentlike een te maak. Ek wil nie sizes compare nie, maar daai was 'n sussie een in my vriend. Omdat jy nog jonk en onervare is, gaan ek nie jou te hard op TV terugkap nie. Ek dink nie jy het enigiets nie, Adam. Weet ek net. I've got nothing. Ons het nog nie gejag nie, nee. Nee, nog nie. Kom ons praat dan. So wat sou jy sê? Is daai kuns? Dis kuns daai my vriend. Ek kan nie wag om daai te proe nie. Okay. Kom ons proe asseblief vir dit proe. Ons gaan nou nie langer wag nie. Nou sien hoe hierdie ding werk is. Soos jy kan sien, daai vleis binne is dan nog rou. Yes. So dit gaan ons terugsit vir ons volgende swarm. En hy moet verder aangaan.
Tot alles van die... My ou maat. My vriend, kan ek net asseblief... Ek weet dit is nou met my hand, maar proef net asseblief geraak. Oh, nee. Okay, kom ons by swaar maar. Kom ons bou swaar maar hierso. Almal daar by die huis, kyk net gou hoe mooi lyk hierdie storie. My vriend, môre gaan ons 'n bietjie jag. Kan nie wag. In hierdie berge en daar's 'n koue front op pad. Ons temperature is -4 en sneeu. Kom ons eet en drink ietsie, want dis nie nodig nie. Ja. Dis vroegmôre. Ons besluit om bo op die plateau te gaan jag. Iwa sê vir ons dat die temperatuurverskil bykans 10 grade kan wees. Sy sê pak alles in wat jy saamgebring het. Vandag gaan ons koud kry. Daar aangekom het die wind gewaai. Hy het nie van een kant af gewaai nie, hy het gedwarrel. Dan van links, dan van regs. Die narre van die veld, die swart wildebeeste, het op die vlak gestaan en vir ons gekyk. Ons het besluit om in niks te probeer nader kruip, geen skuiling. Ons het so op 400 meter gekom toe Rian se eerste skoot kon vat. Ons kom naby genoeg aan die swart wildebeeste dat ek my eerste skoot kry. En ek gaan lê op my maag. Hy vat sy skoot. Hierdie is verskriklike moeilike kondisies. Hy's net hoog. Ons het begin om plan te verander. Ons is oor die berg na die ander vlak toe. Daar het ons die roerbeeste gekry. 'n Pragtige troppie. Ons het hulle agterna gesit met die hoop dat ons 'n skoot kan kry. 12 kilometer later was ons gos uitgestap en ons was terug by die bakkie. Dit was net nie bedoel. My ou maatie, is min kere in 'n ou se lewe dat jy op sulke natuurskoon afkom, hè. Nee, dis beautiful. En dan nou nog actually die bokke te sien wat ons dalk voor hier is. Ons sal sien of dit gebeur. Ja, die roerbeeste. Roerbeeste, portkoes. Ons en nou, ons het al hier agter verby. Ja, En 'n paar ribbokke ook. 'n paar ribbokke. So, Ons gaan nou sien wat hier gebeur. Maar dis beautiful. maar die kondisies, moet ons vir die mense by die huis ook sê, is erg. Dit is in die minusse. Ons het handskoene aan, dubbel baadjies, dubbel laag van alles. Dis nie ons is nie gewoond aan dit in die Bosveld. Nee, dit verlede jaar was ons wintermos op 'n Woensdag. Ja. Dit is so verby. Een keer. Ons sien die swart wildebeeste aan die oorkantste koppie en ons besluit ons moet nou 'n bietjie nader kom en ons begin stap en gelukkig vir ons is daar 'n donga voor ons. Aan die ander kant van die berg kry Rian weer 'n kans op 'n troppie swart wildebeeste. En daar's een monster in die pakkie. Hierdie is jou wildman oomblik. Ons lywe is baie naby aan die grond. Ons kans is naby. Reg voor ons lê 'n donga. As ons daar kan kom, is daar 'n aanlêskoot vir Rian. Die wildebeeste staan oor die 400 meter ver. Hierdie gaan weer eens nie maklik wees nie. Ons kom tot by die donga en die bokke bly daarom staan. Ons begin bietjie af in die donga kruip en ons kry 'n lekker plekkie waar ek kan lê. Ons range die bok, hy staan op net so oor die 400 meter. Nou moet ek hierdie bok plat trek. Die man sit die geweer op die rand van die donga neer. Hy vat fyn korrel. Hierdie keer maak hy geen fout nie. En ek sit my vingers saggies op die sneller en ek probeer nie trek of stoot of enigiets nie. En ek laat die skoot afgaan en ek hoor hoe hy val op die bok. Ek hoor vir Adam sê, daar sy. Die bok hardloop 'n entjie. Ons het nie idee waar ek hom getref het nie. Ek het 'n redelike goeie gevoel oor die skoot, want die bok is besig om agter te raak van die trop af. Ek haal oor en ek sit nog 'n skoot in. Ons staan nou op van die donga af en ons begin nader stap. Dit vat ons 'n ruk want dit was ver gewees. My tweede skoot was net so oor die 450 meter sou ek raai. Ons kom nader en daar lê my eerste swart wildebees. Ek kan nie glo hoe ongelooflik mooi hierdie bok is nie. Ek het nooit in my lewe gedink ek gaan so 'n mooi swart wildebees kan plat trek met 'n geweer. Dit is vir my 'n groot voorreg en ek raak so 'n bietjie bewoe want ek weet net ek soek al lank so 'n mooi bok. Dis 'n reus. Knap gedaan. Jesus, en kyk waar is die skoot. Waar wil jy beter hê in die wêreld? Yes, hou bietjie hierdie gun vas dat ek hierdie bok net bewonder asseblief. Check dit, hy is. As hy veilig daar is hy. Oh man. Hierdie is 'n monster. Nee, dis 'n reus. Well done. Ek het nie besef hy's so groot nie. Kyk, karkasgewig is hulle heel wat kleiner as die blou wildebeeste. Yes. Maar hulle word ook nie van hierdie clowns van die bos genoem. Het jy gesien hoe maal hulle en spring hulle en
Ou, dit was vir my die snaakste ding wat jy het my gesê en ek het dit nog nooit gesien nie. Toe ek dit nou sien, kon ek dit nie glo nie. Hulle is regtig clowns. Nou hoor hierso, Yes, een van die maniere hoe mense kan bepaal of dit nou regtig 'n groot dier is as die draai hier aan die onderkant van die oë begin kom. En hierdie is 'n groot seun my maat. Wel dan, knap gedaan. Baie dankie. Kyk maar so daai skoot. Ek is nou nuuskierig om die ander kant te sien. Ja, maar dis daai een is, nê. Hoor hierso, op Buitenbuskruit het ons 'n verskriklike mooi tradisie wat ek by die Duitsers leen. En hulle is 'n baie eerbare nasie as dit kom by jag en hierdie tradisie se naam is Weidmannsheil. Yes. So dis die laaste eerbetoning aan jou bok en ek dink ons gaan dit vandag doen, dan sit jy 'n takkie op sy wond, 'n takkie in sy mond en ek sal 'n takkie in jou hoed sit, want jy is voorwaar 'n eerbare jagter. Weidmannsheil. Waardeer dit. Weidmans dank sover ek verstaan. Daar's hy. En nou is dit my beurt om ietsie plat te trek. Ek het met Eva gesels en sy sê sy het 'n paar ekstra hingste, zebra-hingste hier op die plaas. So die jag was aan vir 'n zebra-hings. Ons sien die zebras. Hulle staan doerver. Nou is my kans. Rian gee vir my 'n lesing op die rangefinder van 435 meter. Ek reken hierdie Mauser kan blaf so ver, soos daai bok staan. Maar die eerste skoot geval het en ons gedog die zebra gaan val, was dit toe nie so nie. Ons het 'n skoot gekry op 'n zebra op 435 meter. Hierdie ou was heel agter in die trop, breër, groter nek gehad, in vergelyking met die res van die trop. Dis 'n bladskoot. En ja, ons gaan 'n bietjie loer daar, so kom ons kyk. Kom ons gaan 'n bietjie nader, kom. Ons hardloop. Daar's 'n paar uitsteekklippe wat ek in die verte sien. Daai sal die perfekte plek wees om vanaf aan te lê. Na 'n draffie is jy heeltemal uit asem uit. Hierdie is die tyd om jouself kalm en koel te kry. Die zebras hardloop weer op, gelukkig nie met die kloof af nie. Hy gee vir my tweede skoot in die hardloop. Toe val hy. Ek sit 'n finale coup de grace skoot voor in die bors in om die zebra finaal dood te maak. Dit was 'n groot jag, baie opwinding. Ons stap nader en ons doen Weidmannsheil, in die ou tradisie van Buitenbuskruit. Netjies my vriend. Welkom op Buitenbuskruit. Baie dankie, dit is lekker om hier te wees. Jy moet asseblief weer nooi. Seker. Hoor hierso. Netjies man. Dis 'n mooi groot ding. Dit is die moeilikste dier om uit te ken in die bos as dit kom by geslagbepaling. Gewoonlik het die hingste baie meer krapmerke en bytplekke en goed op. Soos jy kan actually sien. Ja. En die noem hulle the sergeant stripes. O ja. En as jy met die boog skiet op 'n zebra of met 'n geweer, as hy plank dwars staan, daar op hierdie kol in die middel van die sergeant stripe, is dit sy hart en longe, gaan jy alles Ek raak het dit nie skiet. geweet nie ou. So daar's vir jou groot teiken op 'n zebra. Maar netjies, dis eintlik die eerste keer dat ek langs 'n zebra sit. Dis 'n ongelooflike mooi dier. Pragtige diere, hulle is volop in Suid-Afrika. Iets op die jaglys om te kan doen. Ek het geen idee hoeveel kinders ons gaan kos gee nie, want hierdie word geskenk aan Help Jag. Hoeveel kinders hy kan kos gee nie, maar ek reken hy gaan hier by die 50, 60 kinders vir 'n maand lank kan kos gee. Dit is ongelooflik. Ja, en ons kyk na hongerkinders in Suid-Afrika. Ek voel dis ons werk en ons plig. Dis fantasties. En so kom hierdie fantastiese jag tot 'n einde. Ek en Rian gaan sit daar in die veld en ons vat iets terwyl die son sak. En die man speel vir ons een van die mooiste liedjies wat Afrikaans in 'n baie lang tyd gehoor het. My ou vriend, ek het al baie gaste op Buitenbuskruit gehad, maar jy was nou wragtig een van die gemakklikstes, want ons het vir jou laat rof boskamp. Ons het gaan off-road ry wat mal was. Maar Ek het so 'n bietjie gepiepie in my broek. Daai was wild geweest. hoor hierso, maar jy het 'n wonderlike ding oorgekom. Daai swart willebees van jou het ons so vlugtig gemeet. Hy's nog nat, so ons kan nie daai meting insit soos dit is nie, maar amper 26 duim. Ja, dit is mal groot vir 'n swart willebees. My ou maat, vertel my bietjie. Jy weet, dis nie elke mens in Suid-Afrika wat hou van jag nie. En ek weet daar's baie mense wat bietjie anti-jag is. Hoekom is jag vir jou belangrik? Ek het so groot geword en ek sien die waarde in die bestuur van wild en van ons plase
Ja. En natuurlik, daai diere gaan op 'n stadium doodgaan. Daai diere gaan op 'n stadium iets moet beteken vir either die grond waarop hy doodgaan of die mense wat hom bestuur. Ja. So sodra jy hom kan neem en jy kan sy vleis gebruik om jou en jou familie en jou vriende en mense wat dalk in nood is, om hulle te kan help uit daai ervaring uit. Ja. Voel ek daar is nie 'n beter manier om na die mense om jou te kyk en na jouself en jou gesin nie. Uitstekend my vriend. Nou, luister, ek weet nie of ek dit al vir jou gesê het nie, maar ek is 'n verskriklike fan. Ek is mal oor wat jy gedoen het met musiek. Ek waardeer dit moer. Rian, kyk gou om jou. Dis skoonheid van die groot baas homself wat hierdie gemaak het. Wil jy nie hierdie pragtige beeldskone plek vir ons seën met 'n nommertjie van een van jou treffers? Ek gaan verseker. Let's do it. Wat sê jy? Wat maak jy? Dit is koud hier. So bring jy die vuur en vaar die lang plaas met 'n groot haas en kom deur, want hier gaan die dinge gebeur met 'n lekker dingetjie, twee vingertjie, eisie vleisie bring en braai. Kom ons, vat 'n bietjie, gee my nog 'n bietjie, ek soek nog ietsie in my glas, trap die prop, dop my op. Kom ons, vat 'n bietjie vas, hey, vat 'n bietjie, gee my nog 'n bietjie, ek soek nog ietsie in my glas, trap die prop, dop my op. Kom ons, vat 'n bietjie vas, hey.